Goeiedag, dis Laurentia wat praat en ek lees vir julle vanoggend 'n stukkie uit Hosea en dis Hosea 6 vers 6. Ek soek troue liefde sê die Here, nie offers nie. Toewyding aan God en nie brandoffers nie. So wat ek hier leer is dat die Here sê ons moet baie keer maak ons die fout om te dink ons moet iets vir die Here doen sodat hy vir ons kan lief wees. Maar hy het ons eerste lief gehad want hy het sy seun aan die kruis laat sterf vir ons sondes en die prys is klaar betaal en dan sê hy al wat hy soek net dat ons vir hom terug sal lief wees en nie dink dat ons 'n klomp goed vir hom moet doen nie. Ek het al so baie gesê, daar's niks wat ons kan doen wat sal maak dat God vir ons meer of minder lief is nie, hy is net vir ons lief. En wanneer jy eintlik besef hoe lief hy jou het, dan sal jy in sy oop arms instap en sy liefde vir jou beleef. Hy sê dan ook, ek soek toewyding, nie brandoffers nie. So met ander woorde wat sê hy, wees net terug lief vir my en wees net toegewy terug lief vir my. En wat vir my hiermee saamgaan is ook die skrif in Efesiërs, ag ekskuus in Esegiël, Esegiël 3, waar die Here vir Esegiël gesê het, die stem sê toe vir my, mensekind, eet wat ek jou gee, eet hierdie boek. Dis my toewyding, is om ekskuus die woord van God te eet. En gaan dan en gee die boodskap vir die volk. Ek het my mond oopgemaak en hy het vir my die boek gegee om te eet. Hierdie boek is my die woord van God. Eet dit alles. So dis asof ons die Bybel vir jou eintlik uitnooi om ten minste een keer in jou lewe die Bybel van A tot Z deur te lees. En soos wat jy dit lees en daar spring vir jou iets wow op, dan vat jy 'n liniaal en 'n pen of 'n highlighter en dan highlight jy die verse en dan maak die woord die Bybel later aan vir jou lewendig. Onthou 'n Bybel, die Bybel self, die papier is nie heilig nie, die woord wat binne in die Bybel is, is heilig. So ons kan die Bybel as 'n lekker werkboek gebruik om dit vir ons meer lewendig te maak. En dan sê hy, eet dit alles, eet jou versadig aan die woord, sê hy, en toe ek dit eet, het dit so soet soos heuning begin proe. Nou dit is my gebed vir jou ook, dat soos wat jy die Bybel sal lees en soos wat jy die woord ontvang, dan jy dit vir jou regtig so soet soos heuning sal begin proe. En dan onthou nou daai stuk wat hy gesê het in Hosea 6, hy sê, ek soek troue liefde, ek soek toewyding. So dit is God se begeerte vir jou, is dat jy toegewyd aan hom sal bly lewe, en dat jy terug sal reageer op sy liefde wat hy eintlik al reeds vir jou kom gee het, deurdat hy sy seun aan die kruis laat sterf het vir ons sondes. So my gebed vir jou vir hierdie tyd, is dat jy regtig 'n intieme verhouding met die Here sal behou, dat jy sal sensitief wees vir sy gedagtes en jou gedagtes, en dat jy gehoorsaam sal wees aan wat hy vir jou gee om te doen, maar net vanuit 'n liefdesverhouding. Onthou, daar's regtig nie goed wat ons moet doen nie. As ons iets vir die Here doen, dan doen ons dit omdat dit vir ons lekker is om dit te doen. Die oomblik wat goeders wat jy vir die Here doen, nie meer vir jou lekker is nie, dan moet jy dalk oorweeg dat daai seisoen van daai spesifieke goed wat jy gedoen het, daar klaar is en dat die Here vir jou in 'n nuwe seisoen wil invat waar hy jou wil gebruik om nuwe goeders vir mense of vir hom te doen. So wees bly sensitief vir sy stem. Onthou die Here kyk na ons hart. Hy sê wees versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou lewe. So he loves a joyful giver. So mag jy dan vreugde vind in wat jy vir die Here doen. En die oomblik wat dit nie meer vir jou vreugde verskaf nie, is dit dalk tyd vir jou om aan te beweeg en iets nuuts vir hom te begin doen. Want maak nie saak wat jy doen nie, solank as wat jy gehoorsaam is aan hom en doen wat vir jou vreugde vind om vir hom te doen, dan gaan beweeg jy in daai rigting en hy vind vreugde in jou vreugde. En onthou, skuldgevoelens kom ook nie van die Here af nie. So die oomblik wat jy skuldig voel oor 'n ding, moet jy ook weet dis nie van hom af nie. So ek bid vir jou dat jy net sal reageer op sy troue liefde en in toewyding aan hom reageer. En ek bid hierdie boodskap vir jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Geseënde dag, totsiens.